Goeiedag en welkom terug vir Oulaas hierdie week vir die oordenkings. Het ons vir my verskriklik lekker om saam met julle te kuier en deur die Bybel te stap en te kyk dit wat Jesus vir ons sê. Nou, Jesus het gekruisig en hy het gesterf en is toe begrawe en 3 dae later het hy opgestaan en die graf is leeg en Maria gaan soek hom. Sy wil sy liggaam gaan balsem, maar dan is hy nie daar nie. Nou kyk wat gebeur, Johannes 20 vers 14. Met die kyk sy om, daar sien sy iemand staan. Dit was Jesus, maar sy het hom glad nie herken nie. Jesus vra toe, waarom huil jy so? Vir wie soek jy? Maria het gedog is die man wat in die tuin werk. Asseblief meneer, smeek Maria, as jy hom uit die graf gevat het, sê my toch waar sy lijk nou is. Ek sal het vat en verder daarna kyk. Vandaag kom ons by interessante gedeelte waar Jesus vir Maria vra, nou sy herken hom nie, sy weet nie, dis hy nie, sy dink is die tuinwerker, die een wat na die tuine omsien, na by die grafte, en dan soek sy vir Jesus, en sy sê, as hy vir hom gevat het, sê my asseblief waar hy is, want ek sal sy lichaam verder vat en gaan behandel. Maar wat vir my en jou belangrik is in hierdie tekst, is om te besef dat Jesus in jou seisoen waar jy is, ons is nou in September een nieuwe seisoen, maar jy is miskien in een seisoen waar jy angstig raak. Maria het angstig geraak, Maria het bang geraak, want Jesus is weg. En Jesus kom en hy vra, hy vra, wie soek jy, en waarna soek jy so angstig? En vandag kom vraag hy dit vir jou en my ook, elke keer wanneer jy angstig raak, elke keer wanneer jy bekommerd raak, elke keer wanneer die seisoen verander en jy nie heeltemal weet wat gaan nou gebeur nie, weet net, Jesus is by en hy vraag, na wie soek jy? Waarna soek jy en waarna jaag jy so? En vandag wil hy ook by jou kom stilstaan en vraag, waarna soek jy? Soek jy na my? Is jy werkelijk op soek na Jesus of soek jy iets anders? Soek jy aansien? Soek jy een nieuwe pos? Soek jy een nieuwe werk? Soek jy een nieuwe huis of een nieuwe woongebied? Misschien soek ons baie ander dinge, maar ons eindelike diepe begeerte is, ons soek Jesus. Ons sal net na by hom wees en vandaar sal ons kan verder gaan. Vandaar sal ons leven kan aangaan. So vandag, as jy angstig is, as jy vandag bekommerd is, as jy voel iets laat jy ongemakkelijk voel, antwoord hier die vraag wat Jesus vir jou vra, wie soek jy en wat soek jy? En wat is dit wat jy graag wil heen? In stilte tyd, gaan in jou binnenkamer, maak 'n deur toe, gaan sit iewers buite in die tuin, waar jy nuwe blomme sien opkom en die groen grasies begin deurkom, en vra en antwoord hierdie vraag opreg oor dit wat jy soek. Want Jesus wil jou antwoord en hy wil jou daar uitlei. Kom ons bid saam. Jesus Christus, dankie dat jy kom en vandag by ons kom stilstaan en dankie dat jy ons kom wys, jy gee om vir ons in ons nood. Jy gee om vir ons wanneer ons soekend is, wanneer ons hartseer is, wanneer ons bekommerd is. Jy kom na ons toe en sê, hoorie, ek vind jou hier waar jy is, maar ek wil weet wat soek jy en ek weet wat soek jy, maar ek wil hê jy moet dit herken en jy moet daaroor dink en die antwoord moet van jou afkom. Dankie dat jy ons nie veroordeel nie, dankie dat jy nie kwaad raak vir ons nie, dankie dat jy met liefde na ons toe kom en sê, wat soek jy? Wat is dit wat jy regtig begeer? Want ek sal dit vir jou gee as dit my wil is en as dit iets is wat ek weet na my hartelus is. Here, dankie dat ons vandag kan stilstaan by jy en hierdie vraag kan beantwoord. En dankie dat jy by ons kom stilstaan in tye goed en sleg en dat jy altyd by ons is. Dankie vir die week wat ons saam so kon kuier en saam meer van jy en jy liefde kon leer. Ons prys en ons eer en ons dankie. In Jesus' naam. Amen. Dankie dat jy vandag hier by ons ingeskakel het in hierdie hele week en onthou ons dienste op SABC 2. Môre, jy kan gerus daarna kyk en ek hoop jy het 'n lekker naweek en ons gesels binnekort weer. Totsiens.